Daar sê Janie, kyk, dis daarom nou al hoogtyd dat ek daarom nou so 'n slag storieetjie vir die kinders ook vertel. Ek besef mos nou ek het hulle mos die laaste tyd nou omtrent afgeskeep. Nou wag, laat ons dan nou daar begin. Vir Nugget was dit lekker gewees om by ouma op die plaas te gaan kuier. Selfs al was sy kwaai en al moes alles presies reg wees. Wanneer hy en sy vriende daar gewees het, was dit nog lekkerder. En een naweek was Lankoos Chopsticks bakore weer saam met hom daar op die plaas. Een van hulle lekkerste tydverdrywe was om klippe waterpas op die dam te gooi. Hulle het dan gekyk wie se plat klip die meeste keer kan hop voordat dit sink. Terwyl hulle saterdagoggend besig was om die klippe so te laat hop, kry Nugget skielik 'n wonderlike plan. Hy is so opgewonde daaroor, hy skree sommer hardop uit. Hai kerels, kom ons bou 'n boot en dan vaar ons daarmee na die ander kant van die dam. Tot daar waar die bisie so reg staan. Top, sê die ander drie dadelik. Maar waar gaan ons planke kry om 'n boot te bou? Wil Chopsticks weet. Hieroor het Lankoos net die antwoord. Hy het gesien daar langs die waanhuis is 'n klomp sinkplate wat daar lê. Daar kan ons dit gebruik. Ek weet nie so mooi daarvan nie, laat Nugget weer van hom hoor. Dis nuwe sinkplate daarheen en ouma sal nie daarvan hou as ons dit vat nie. Ag, sê ou Lankoos. Sy sal nooit agterkom as enetjie weg is nie. Miskien is jy tog reg. Kom ons gaan gaps een, sê Nugget. En spring sommer weg op pad waanhuis toe. Hulle trek een van die langste plate uit die stapel en sukkel dit sleep af na die dam toe. Daar gebruik hulle gewig om die plaat mooi in die middel oor die lengte te buig. Die punte staan slaan hulle met 'n klip reguit en pak dit met spykers en dan slaan hulle daai spykers in 'n plank in. Nou lyk dit soos 'n wafferse kanoe. En sien daar, hulle het sommer 'n bakboot. Met die boot klaar, is hulle die ene vuur en vlam. Om dit in die water te kry, dis wat volgende moet gebeur. Hulle bespreek gou die saak en Nugget en bakore word aangewys om die eerste rit te kry. Maar gou het hulle agtergekom, dit gaan nie so maklik wees nie. Die boot se boom is nie plat nie, maar rond. Daarom is dit moeilik om te balanseer. Dit skommel heen en weer. En byna beland bakore in die water. Keer, kerels, keer! Skreeu hy benoud. Hou die ding vas! Oppas die boot kantel! Lankoos en Chopsticks skater soos hulle lag vir bakore wat benoud in die gesig lyk. Hulle lag so lekker dat hulle amper nie die boot kan vashou nie. Na 'n groot gespook is bakore en Nugget uiteindelik in die boot. Lankoos gee vir hulle elkeen 'n cricketkolf. Dit moet nou as spane dien om die boot vorentoe te laat gaan. En dan gee hulle nog sommer so 'n laaste ligte stoetjie die water in ook. Bakore en Nugget het skaars begin roei. Toe draai die boot weer sy neus kant toe. Bakore, skree Nugget. Jy moet saam met my roei. Nee man, skreeu bakore terug. Dis jy wat te vinnig roei. Sukkel en skreeu, begin hulle later tog regkom. En die boot kies koers die diep water in. Nog altyd is dit nie 'n maklike taak nie. Hulle moes hard konsentreer om die boot te balanseer. Dan moet hulle nog sukkel om ewe sterk te roei ook. Hulle konsentreer so hard dat hulle nie eens agterkom dat die boot besig is om te lek nie. Net daar waar die sinkplate vasgeslaan is, net daar loop 'n stewige straal water die boot in. Bakore merk eerste onraad. Nugget, die boot lek, sê hy benoud. My broek is al papnat. En daar kom al meer water in.
O, my gonna, sê Nugget. Ons gaan sink, ons moet sorg dat ons by die kant kom. Skep jy water uit met jou hande, dan sal ek roei so wat ek kan. Bakore begin hastiglik water skep, maar sy benoude bewegings laat die boot kantel en hulle beland amper in die water. Stop, skree Nugget. Jy sal ons laat sink. Kom ons roei eerder so hard ons kan. Bakore gryp weer die kriekkolf en hulle roei so wat hulle kan. Die water in die boot raak erger en dieper. En hulle beweeg al hoe stariger kant toe. Skielik maak die boot so 'n sydelingse swenk en verdwyn onder hulle. Hulle begin spartel in die water, maar dit sukkel met die klere aan. Na ruk trek hulle hemde en broeke uit. Hulle gooi die klere sulke entjies vooruit en dan swem hulle agterna. Uiteindelik bereik hulle die damwal. Lankos en Chopsticks lees soos hulle lag, toe die twee soos nat hoenders daar uit die water gestrompel kom. Lankos trek 'n lang gesug en vra, wat nou van ons pragtige boot? Nugget is sommer vies vir die hele tergery. Pragtige boot, dis sommer 'n ou gemors ding. Ja, vry Chopsticks dit in. Wat nou van ouma se sinkplaat? So was dit 'n gespot en 'n getergery totdat bakore en Nugget se klere droog was. Terwyl hulle gewag het dat dit moes droog word, het hulle ook tyd gehad om oor ouma se sinkplaat te gesels. Party wou hê dat hulle maar net moes stil bly daaroor. Niemand sou tog die sinkplaat in die dam ontdek nie. Maar Nugget wou niks weet hiervan nie. Hy het mos al van tevore geleer dat die Bybel verwag dat as 'n mens iets moet gaan regstel wat jy verkeerd gedoen het, dan moet jy dit doen. Daardie middag het die vier maats hulle spaargeldjies bymekaar gegooi, met pa se hulp 'n splinternuwe sinkplaat gaan koop en dit op die hoop langs die waanhuis gaan neersit. Want hulle het geweet dat dit was wat die Here wou hê dat hulle moes doen. Nou ja, maats, dis nogal waar, nê? Partykeer dan vang ons seker maar dinge aan waaroor die Here ook maar net sy kop skud. Maar onthou, as jy besef dat jy verkeerd gedoen het, gaan stel dit reg. Waar jy kan, maak reg waar jy verbrou het. Gaan vra vergifnis vir wie jy te na gekom het. En uiteindelik, as jy regtig ook droog gemaak het, maak ook die saak met die Here reg. Onthou, hy sê hy verwyder ons sonde so ver as wat die ooste van die weste af is. Ja, hy maak ons weer witter as sneeu. Daarom hoef ons nie bekommerd te wees nie, dat die Here ons sal vergewe nie. Hy sal. Ons moet net regtig waar berou hê en bereid wees om ons bes te probeer om dit nooit ooit weer te doen nie. Kom ons maak so oogie saam toe. Hemelse Vader, dankie dat U altyd daar vir ons is. Dankie dat U ons vergewe. Here, dankie ook dat wanneer ons op die ingewing van die oomblik droog maak, dat ons nog steeds kan teruggaan na U toe en vergifnis vra. Here, ek wil bid vir elkeen van ons kinders in hierdie tyd waar daar nog weer gewag moet word voor die eksamen mee kan aangaan, gegaan word en klaargemaak word. Wil U ook vir hulle rustig maak, Here. Gegee vir hulle dat hulle in hierdie tyd ook lekker sal rus, sodat wanneer ons weer skouer in die wiel moet sit, almal weer gereed daarvoor sal wees. Here, maar bo dit alles, wil ons bid vir ons land, vir ons mense, almal Here. Ons wil bid sodat U wil sal geskied in ons land. Here, en as ons as kinders van U daarin kan help, gee vir ons ook die nodige insig om so te help. Dit vra ons onder die gesag van Jesus Christus, ons Here en ons hoof. Amen. Mooi gaan daarso en alles van die beste. Totsiens.